Armand, dit was 'n fenomenale vertoning. Ek moet sê, die eerste ding wat ek sien, is dissipline, jou houding, en dis nie iets wat ou sommer van 'n musikant af kry nie, nee. Ja nee, kyk, ek het nou al gesien die musikante se lewenstyl en dit gaan nie werk as ek met die perd tot laat in die aande kuier nie. Sê vir my, waarmee is jy besig, die albums? Man, ja, ons het die nuwe ene wat ons nou mee toe, wel, hy is nie meer nuut nie, hy is nou so 'n jaar oud. Ons werk nou aan 'n nuwe ene. Ek wil graag so volgende 'n Afrikaanse ene uitbring met soveel as moontlik oorspronklike goed. Maar ek soek maar nog bietjie liedjies. Dit moet dan die regte goed wees wat ou wil sing. Ek wil nie sommer net goed skryf en sing omdat daar niks anders is nie. Ons wil maar die regte goed doen. Die twee albums wat jy uit het, wat is hulle name? Die geestelike ene is "Dit is my begeerte", oorspronklike goed wat ek geskryf het. En dan die country ene is "Eenvoudige Ou". En die musiekvideo? Die musiekvideo is ook "Eenvoudige Ou". Dis 'n song wat my broer vir my geskryf het. Ek het net so saam met hom gewerk en hy werk nogal lekker. Sê vir my, jou liefde vir sing en die perd saam? Ja, dis nogal 'n storie, hoor. My pa is die perdeafrigter, is nou al die vierde geslag. Ek kom van my oupa grootjie af. My ma is die musiekjuffrou. So ek het maar altyd gesing en ek het altyd perd gery, maar so 6 jaar terug het ek besluit om die twee te kombineer. En wel, tot op hede lyk dit na 'n wen kombinasie. Ek doen entertaining, so vir die perde ouens doen ek baie foute wat in hulle oë nie reg is nie. Maar vir my gaan dit net oor om die Jan op straat te entertain en besig te hou en te probeer wow met wat die perd kan doen. Hoe lei jy jou perde op? Jong, ja, daar's so baie verskillende maniere. Ek het nooit regtig formele afrigting myself en opleiding gehad nie. So ek het nou maar my eie styl al ontwikkel. Ou leer maar by almal so bietjie hier, bietjie daar, kyk wat werk by my styl, dit wat werk, gebruik ek, dit wat nie werk nie, dan los ek dit maar. So ek het 'n klomp ouens se goed wat ek nou bymekaar gesit het om my eie styl te ontwikkel. Wat se perd is dit hierdie? Hierdie is 'n boer se perd. Dis 'n SA boerperd. En sy geregistreerde naam is TJ Ferm. Of sê my, op die pad, is dit moeilik om met 'n perd so te toer? Man, ek dink as jy nie gewoond is om 'n sleepwa te sleep nie, kan dit nogal moeilik wees, want ou moet onthou, hy staan agter in die sleepwa en hy het nie hande om mee vas te hou nie. So as jy te vinnig wegtrek, te vinnig draai vir 'n pothol moet koets, dan slat hy partykeer neer. Dit kan gebeur as jy onverskillig ry. So ou kan nou nie ry soos wat julle ouens met julle vinnige karre en net die trailer vol klankie afgaan nie. So dit vat my 'n rukkie langer om op 'n plek uit te kom. Sê vir my, wat sal jy anders te wil hê as jy by 'n vertoning kom? Rondom jou perd en jou verblyf? Weet jy, oor my eie verblyf is ek nie baie geplan nie. Ek het al baie keer sommer agter in die canopy geslaap. Maar my perd se verblyf moet reg wees. Omdat hy nie kan kla daaroor nie, is dit my, sal ek sê, my verantwoordelikheid om te sorg dat sy blyplek daarom veilig is. Dit moet veilig wees en dit moet skoon wees. Omdat hy wit is, is dit nogal 'n storie om hom skoon te hou. So dit is maar die enigste vereiste. Ja, om die perd af te rig, ou moet hom maar ontwikkel. Dit is nie so seer dat jy hom die triek leer nie. Jy moet sy spiere ontwikkel om dit te doen. Ou wat bodybuilding doen, begin nie sommer bench press van die eerste dag af met 200 of 300 kg nie. Hy begin stadig. So die perd, enige perd, begin nou met klein passies, 1, 2 tree op 'n slag van die gevorderde bewegings. En dit is 'n tyd van so 2, 2,5 jaar om hom te kry waar hy nou is. Is jou enigste perd? Nee, ek het nog een nou by die huis, 'n pikswarte weer. Ons moet hom iets by die nuwe Suid-Afrika om by die BEE in te pas. Beserings wat jy al opgedoen het as gevolg van jou sport? As gevolg van my sport? Ja nee, baie. Ek was al in die hospitaal, hulle het vir my al gebyt en vir my al aangeval en ek het myself al moeg geval. Ek is bly jy vra nie op 'n vertoning nie, want dit het ook al gebeur, maar kom ons los dit liewer vir 'n ander keer. Vir besprekings kan hulle op my webblad gaan kyk. Dit is www.singingcowboy.co.za. Dan het ek ook 'n Facebookblad, dis Armand Thunder Merwe. Dis die Engelse donder weer, Armand Thunder Merwe. Op my Facebookblad, daar kan hulle ook met my kontak maak. En ja, ek toer landwyd. Ek kan nou nie soos julle ouens vlieg na 'n plek toe nie. Party van die vertonings is so 4, 5 dae te perd vir my, maar ons kom eventually daar. Ek is Armand van der Merwe. Baie geluk aan ASTV met julle tweede verjaarsdag. Baie dankie vir julle ondersteuning en dankie dat julle my musiekvideo speel.